Welkom tot ons les van breuke. Ons gaan vandag kyk na hoe om breuke te deel. So wat beteken dit as ons breuke deel? Voor ons verder gaan, hier is ons leuse, om die seer uit wiskunde uit te haal en dit te vervang met eer. In een van die vorige video's het ons gekyk na die maal van breuke. Met die maal van breuke het ons die tellers met mekaar gemaal en die noemers met mekaar gemaal. Die deel van breuke werk amper dieselfde. Dis net die tweede term se teller en noemer moet omgekeer word. Sodra dit omgekeer is, kan mens maal soos gewoonlik. Onthou dat net term 2 se teller en noemer omgekeer word en nie term 1 se nie. Kom ons kyk nou verder wat ons met term 2 moet doen om te deel. So term 2 se teller word onder die lyn geskryf en sy noemer word bo die lyn geskryf. Dan verander die deelteken in 'n maalteken na jy dit gedoen het. Ek gaan als verduidelik in 'n voorbeeld. In hierdie voorbeeld deel ons 'n half met 3/4. Kyk na term 2 en ruil die teller en noemer om. Die nuwe term is dan 4/3. Dan moet die deelteken verander na 'n maalteken. Die som word dan 'n half maal met 4/3. Dit is gelyk aan 4/6. Die lekker ding van breuke is dat die antwoord vereenvoudig kan word. Ons kyk nou na hoe om die antwoord te vereenvoudig. Hier vereenvoudig ons die som voor ons in die tweede stap maal. Voor ons 'n half maal met 4/3, kan ons die 4 in die tweede term met 2 deel. 4 gedeel deur 2 is gelyk aan 2. Oor ons bo die lyn met 2 deel, moet ons onder die lyn ook met 2 deel, soos wat ons in ekwivalente breuke geleer het. Ons deel dan die noemer in die eerste term ook met 2. 2 gedeel deur 2 is gelyk aan 1. Jy kan jou bewerkinge skryf soos wat ek dit hier gedoen het. Die som is nou meer eenvoudig. Nou maal ons die tellers met mekaar. 1 maal met 2 is gelyk aan 2. Dan maal ons die noemers met mekaar. 1 maal met 3 is gelyk aan 3. Die finale antwoord is 2/3. Die breuk is in sy eenvoudigste vorm en ons kan dit so los. Die ander manier om 4/6 te vereenvoudig is om te deel met 1 of met 'n breuk wat 1 is. 4 en 6 kan albei gedeel word deur 2. Hulle gemeenskaplike deler is 2. So in die voorbeeld deel ons met 2 op 2. Eers deel ons die teller met 2. 4 gedeel deur 2 is gelyk aan 2. Dan deel ons die noemer met 2. 6 gedeel deur 2 is gelyk aan 3. Die finale antwoord is dan 2/3. In nog 'n voorbeeld deel ons 1/8 met 4/9. Eers draai mens die tweede term se teller en noemer om. Skryf die 4 onder die lyn en die 9 bo die lyn. Dan verander mens die deelteken in 'n maalteken. Nou is die som 1/8 maal met 9/4. Kyk eers of die terme vereenvoudig kan word. In die geval kan nie 2 of 3 by beide 8 en 9 gedeel word nie, so die terme bly soos hulle is. Die laaste stap is om te maal. 1 maal met 9 is gelyk aan 9. 8 maal met 4 is gelyk aan 32. Die finale antwoord is 9 op 32. Probeer die volgende voorbeelde en kyk of jy die regte antwoord kry. Kyk ook gerus na die ander video's in die reeks om meer van breuke te verstaan. Hopelik sal wiskunde van seer na eer gaan.